Dag, ek is Rolfie van der Merwe, ons boer hier so op die plaas Newlands in die Aberdeen distrik. Ons loods Angora ram veiling hier so op die plaas Newlands. Die veiling gaan die 28 November omstreeks 11 uur die ochtend wees. Ons is 11 stoetelers wat ramme in die project laat loop. Ons loods die Newlands Angoras en gasverkoper ramproject oor 6 maanden tydperk. Die ramme kom in die einde mei, bring al die stoetelers hulle ramme plaas toe en dan word al die ramme gekeer en dan skeer ons die ramme aan die einde van mei. Die ramme kry allemaal dieselfde behandeling, hulle word saam gedip, hulle word saam geskeer en hulle word saam gevoer en loop allemaal onder dieselfde veldtoestande en in die ochtend en die aande kry hulle bietjie byvoeding by in die vorm van voerpille. Dan elke maand word die ramme geweeg om te kyk hoe die ramme presteer. Die rede hoekom ons die ramme allemaal laat saam loop vir 6 maanden, is ons meet die ramme teen mekaar. Teen die tyd van die veiling kan die lengtes van die vagte gemeet word, die kwaliteit van die vagte kan teen mekaar opgemeet raak en die gewigte van die ramme. So, op so 'n manier kan elke persoon sien watter dier sal by sy kudde en by sy stoet inpas. Ons aanbod van Angora ramme hierdie jaar by die Newlands Angoras en gasverkopers veiling. Daar sal plus minus 60 ramme op die veiling wees. Daar gaan 300 baie mooi ooitjies ook aangebied word op die veiling van myself en van ons gasverkopers wat betrokken is in ons project. Ons nooi hartlik uit na ons veiling, waar jy wye genepool van ramme beskikbaar sal wees op die veiling en wat elke boer se kudde geneties sal verbeter.